Mense, hartelike goeiemôre. Ek groet julle vanmôre van die gronde van Menorah Tabernakel en wat 'n wonderlike voorreg om vanoggend saam met jou in die teenwoordigheid van die lewende God te wees. Dis natuurlik die beste plek om te wees. Die woord van God sê ons, hy sê, dis beter om een dag in die teenwoordigheid van God te wees as 1000 jaar in hierdie wêreld. Nou ja, ek praat vanoggend met jou oor die mees belangrikste boodskap in die tyd waarin ons nou lewe. En dis die boodskap van die 8 simptome van die geestelike virusse wat my en jou op hierdie stadium kom aanval. So ek hoop jy is gereed, baie dankie dat jy ingeskakel is en mag die vrede van God van die wat ons nou beleef by Menorah Tabernakel, mag daar die vrede ook oorspoel na jou huis toe. Kom ons bid saam en ons vra vir Vader om vandag sy woord te seën. Abba Vader, wat 'n voorreg vanmôre om u lieflike naam groot te maak. En ons is hier in die teenwoordigheid met een doel voor oë. En dis om na u te kyk, dat ons fokus vanoggend op u sal wees. Ons harte onverdeeld gerig op die lewende God. Vader, ek bid vanmôre dat jy elke persoon wat vanmôre ingeskakel is, elke persoon wat u nou mee bemoeienis maak, dat hulle oë sal afhaal van die dinge van hierdie wêreld. En dat ons oog sal wees op u naam. Want u is ons bergvesting. U is die rots waarheen ons hart loop. En ons hart loop vanmôre na u toe as ons Abba Vader. En ons wil u loof en ons wil u prys dat u ons in hierdie week beskerm en bewaak het. Vader, dankie vir die voorsiening. Elke dag in ons lewens, u voorsien in ons suurstof. U voorsien in ons die lewe. U voorsien in ons inkomste en kos op die tafel en ons wil u loof daarvoor. Ons bring aan u vanoggend die lof en die eer en die aanbidding van ons harte. Abba, ek bid vanoggend dat hierdie woord, wat oor die grense sal wees van Suid-Afrika, inteendeel oor die wêreld, dat hierdie woord mense vandag sal transformeer, om 'n ingeligte besluit te neem, in terme van hierdie virusse wat ons aanval, want ons weet, Vader, die wêreld snel ten einde, en daarom kom ons in gereedheid as u bruid, om setapart te wandel, om te leef, om u te behaag. Vader, ek bid vandag dat ons sal wandel in geloof, want daarsonder sal ons u nie kan behaag nie. Ons sê vandag vir u dankie vir u teenwoordigheid. Ons dankie dat u met ons is. U is Immanuel, God met ons, en die profeet het dit geprofeteer en dit het gemanifesteer waar God vlees geword het en onder ons kom woon het. Dankie vanmôre vir u Heilige Gees wat nou tasbaar teenwoordig is. Vader, my gebed vandag is dat die Gees van God hierdie woord sal neem oor die grense van die wêreld en laat mense getransformeer word oor die komstig die plan en die wil van die lewende God. Vader, ek dank u daarvoor. Ek loof u en ek prys u en my gees roep uit, halleluja, loof hom, prys hom en ons eer hom vanoggend. Wat 'n voorreg om in sy teenwoordigheid te wees. Mense, die hele Bybel, en ek vat vanoggend my Bybel en ek sê vanoggend, ek sê Vader, dank u vir u woord. Want die woord van God is 'n lig vir my pad en 'n lamp vir my voet en ek eer hom vanoggend daarvoor. Mense, die totale Bybel gaan oor 3 belangrike dinge. Nommer 1, die Bybel gaan oor saad. Dis hoekom hy sê in Genesis 3 vers 15, en ek sal vyandskap stel tussen jou saad en haar saad. En in 1 Johannes hoofstuk 3 vers 9 praat die woord van God, hy sê, en wanneer ons saad in hom bly, dan bly hy in ons. En alles gaan oor saad, want die saad bepaal jou lewe. Die saad bepaal die vrug. Die saad bepaal hoe ons lyk. Die tweede ding waaroor die woord van God gaan, is natuurlik aanbidding. Met ander woorde, wie aanbid ons? Ons aanbid die ware God, of ons aanbid die valse God, die Baalgod, die 666 God. Die derde ding, die totale woord van God gaan oor die huwelik. En wanneer jou saad verkeerd is, dan verander aanbidding. Wanneer jou saad verkeerd is, dan verander jou huwelik. En wat die vyand se plan op hierdie stadium is in 2021, hy wil ons saad verander, hy wil ons RNA verander, hy wil ons DNA verander, sodat 2 goed gebeur. Nommer 1, my aanbidding verander, dit beteken my perspektief verander, en nommer 2, ek sal nie as die bruid van Christus kan manifesteer nie, en hy kom steel, slag en verwoes, daardie 3 aspekte. Baie belangrik, mense, saad bepaal my aanbidding, dit bepaal my perspektief, met ander woorde, met watter lens lees ek die woord en in watter lens lewe ek. En die derde ding, uiteraard verloor ons bruidskap. En jy so antwoord en hy kom by die volk en hy sê vir sy disippels,
Hy sê julle dwaal omdat julle die skrifte nie ken nie en omdat julle die skrifte nie ken nie, ken julle ook nie die krag van God nie. Mense, ek wil elke persoon wat nou ingeskakel is, wil ek weer bemoedig, neem jou woord. Maak seker jy weet wat in jou woord staan. Jy moet asseblief nie jou woord in die tyd en die uur waarin ons nou leef. Moenie jou woord lees om jou gewete te sis, om maar net Bybel te lees nie. Ek wil jou bemoedig vandag om jou Bybel te bestudeer, dat jy weer 'n honger en 'n dors sal hê om nader te kom aan die lewende God, want ons het net God wat nou vir ons kan deurkom. Ons kan op niemand vertrou nie, jy kan op geen mens staat maak nie, inteendeel, jy kan nie eens meer op die medisyne staat maak nie. Ons maak staat vandag op die lewende God, die God van Abraham, Isaac en Jakob. Mense, ek wil gou iets mee bespreek. Ek praat met mense in hospitale wat deur 'n hartaanval is, en vraag vir hulle, wat was die simptome gewees, voordat julle die hartaanval beleef, en dan sê hulle vir my, Frik, ons het 'n ongemak ervaar, ek het 'n pyn in die bors beleef, het 'n pyn in my linkerarm opgeskiet, en ek het kort asem geraak, dit is die simptome van 'n hartaanval. Dan praat ek met mense oor, wat het gebeur tydens 'n beroerte aanval, en mense, so baie mense sê af my, ek het hierdie geweldige hoofpyne beleef, my bloeddruk was sky high, ek het 'n moegheid en 'n duiseligheid het ek ervaar, en die volgende oomblik, toe weet ek nie waar ek is nie, toe het hulle beroerte ervaar. Nou vandag, in 2021, staan ek en jy voor 'n geestelike aanval. Die hartaanval is, ons ken nie simptome, die beroerte, ons ken die simptome, maar nou het ons te maak met 'n geestelike virus, en ek wil 8 belangrike dinge uitlig vandag vir jou, en hierdie geestelike virus is die grootste hoeveelheid van mense onbewus van, en hoe lyk hierdie demoniese virus wat my en jou aanval, wat ons saad wil kom korrupt, hy wil ons aanbidding kom steel, en uiteraard verloor ons bruidskap, want ek wil weer sê, en ek het al baie gesê, Yeshua, die seun van die lewende God, wanneer die wolke oopskeer, mense gaan hy nie een kerk kom haal nie, hy gaan nie die wêreld kom haal nie, hy gaan sy bruid kom haal, en wanneer sy bruid nie in gereedheid kom nie, wanneer sy bruid sy aanbidding korrupt is, deur die saadverandering, met ander woorde, deur die RNA en die DNA in my mondering, verander word vanweë leuns en onwaarhede, dan steel hy my bruidskap, dan is my bruidskleed bevlek. En vandag wil ek met jou praat daaroor, en hierdie geestelike virus, hierdie simptome gaan ons vandag met jou bespreek, en ek is so bly jy het vandag pen en papier saamgebring, sodat ons kan neerskryf, want ek wil hê moet hierdie woord neem, en ek wil hê moet 'n studie gaan maak van dit. En wat ek nou vir jou gee, is al die aspekte wat mense met my bespreek die afgelope 2 weke. En dis die tekens van hierdie demoniese virus wat my en jou aanval. Natuurlik, sê die woord van God in 2 Korintiërs hoofstuk 4 vers 4, sê die woord van God, hy sê, die God van hierdie wêreld is besig om sluiers oor ons oë te trek, sodat ons nie die waarheid kan sien nie, sodat ons nie die evangelie reg kan verstaan nie, en derdens, dat ons die beeld van God mis. En mense, vandag verklaar ek oorlog teen dit, ek verklaar oorlog teen die sataniese magte, nie ek nie, ons kom in die naam van Yeshua, en ons verklaar oorlog teen elke wêreldheerser, teen elke owerheid, en ons gaan nie soos papbroeke in 'n hoek sit, en verwag dat hierdie goed gaan oor ons loop nie, ons gaan vandag opstaan, dat ons het te make met 'n geestelike aanval, en ons gaan dit oorwin in die naam van Jesus Christus Yeshua, ons verlosser en ons saligmaker. Ek praat vandag met jou oor 'n belangrike aspek, die 8 simptome van geestelike virusse. En mense, jy moet weet, ons leef in die laaste dae. En as jy nou sukkel om die woord van God te glo, moet jy vandag weet, ons het probleme. Jy moet vandag bewus wees, die woord van God sê, hy sê dat die vyand het neergedaal na julle toe, met groot woede, want hy weet sy tyd is min. En daarom moet ek en jy nou vasstaan. Daarom kan ek en jy nie nou bekostig om te wankel in die tye wat kom. En ek het vir jou slegte nuus. Dinge gaan erger raak, dinge gaan moeiliker raak, die verdrukking gaan meer raak, en ons nie nou vasstaan nie. Mense het ons moeilikheid op die einde van die dag. En die vyand kom steel my saad, hy kom korrup my saad met leens, en met 'n dwaalleer, en met dogma, en hy kom verander alles in my saad, sodat my perspektief verander, en die oomblik, wanneer my perspektief verander, verander my aanbidding, en verander my bruidskap.
Skryf gedaan neer as jy pen en papier het. Nommer 1. Een van die belangrikste tekens wat die vijand kom doen is mense, hy verander my gedagtes teen God. Baie belangrik, dis nommer 1. Hy verander my gedagtes teen God en teen Godse woord. En so baie mense nou het die woord van God gaan neersit, want hulle sê vir my, ek vertrou nie meer in God nie. Waarom het hy my geliefde weggeneem aan die dood? Waarom gaan dit moeilik met my in terme van my besigheid? Ons het gebid, ons het gesmeek, ons het die naam van God uitgeroep en ons steeds is my lewe in 'n toestand. Met ander woorde, mense sê vir my, ons is besig om God te vloek, want hy kom nie deur vir ons nie. Al die jare het ons vasgestaan, ons het geglo in sy woord, en nou kom ons achter, dit was maar net nog 'n versinsel gewees. Mense stop met daardie gedagtes, want daai gedagte is waar die vyand my en jou saad wil kom verander, en mense sê vir my, ek is kwaad vir God. Ek is kwaad vir hom, want kyk wat gebeur in my lewe. My lewe kom net eenvoudig nie reg nie. En nou is ons kwaad, en ek sit die Bybel neer, en ek wil nie meer bid nie, en ek gaan nie meer sy naam uitroep nie. Mense, dan wil ek vandag vir jou sê, dis die vyand wat het reg kry om jou saad te wil verander. Die woord van God is duidelik. Hy sê, my wee is nie julle wee nie. My gedagtes is nie julle gedagtes nie. Mense, kan ek vandag vir jou sê, God bly God, en hy is op die troon, en niemand sal hom ontroon nie. Ek kry oproep in die week wat mense vir my sê, Frik, ons gaan deur bankrotskappe. 'N ander man bel my, sê vir my, ek is afbetaal by die werk. Maar ons het gebid. En ons kry onsself, waar ons besig is om God te laat twyfel. Ons twyfel, ons bevraagteken die godheid van God. En nou wandel mense, as gevolg van daai verkeerde gedagtes en verkeerde saad, wandel mense nou in ongeregtigheid. En die woord van God is baie duidelik. In die laaste dag, mense, dis wat die vyand kom doen met my en met jou. En in die laaste dag sê hy, en wanneer die ongeregtigheid vermeerder, sal die meeste mense sy liefde verkoel. En nou verloor ek my liefde vir God, ek verloor my liefde vir sy woord, ek verloor my liefde vir die medemens, en teendeel ook myself, ek is kwaad vir myself, Matteus 24 vers 12, en omdat die ongeregtigheid vermeerder, daarom het die liefde van baie mense verkoel. En mense sit met wraakgedagtes. Mense, dis 'n virus wat jou wil kom steel en beroof van jou posisie en jou identiteit in die lewende God. En mense kry gedagtes teen God en God se woord. Wie het kom doen die duivel? Hy kom korrupt ons saad en ons laat dit toe. En die woord van God sê vergewe, spreek vry. Dan sê ons nee. Ons is kwaad. Dat hulle dit aan my gedoen. Julle weet nie waardeur ek gaan nie. En al daai eienskappe. Mense, hoor wat sê die woord van God in Markus 11 vers 25-26. Weet julle nie as julle staan en bid en julle vergewe nie, sal julle hemelse Vader ook julle oortredinge nie vergewe nie. En dan verloor ons bruidskap en ons verloor die gawe van die ewige lewe, want nou verander my aanbidding. Mense, as ek en jy nie vergeet en vergewe nie, as ons nie vryspreek nie, sê die woord, sal ons hemelse Vader ons ook nie vryspreek nie. En dis een van die eienskappe wat die vyand nou reg kry in die laaste dag, omdat ons gedagtes het teen God. Mense, kan ek gou iets met jou deel? Mense op hierdie stadium van die geveg gaan deur moeilike situasies. Ons het nog nooit in ons lewe, in my lewe, het ek nog nooit beleef en ervaar wat ons nou beleef en ervaar nie. Nog nooit nie. So ons weet nie eintlik hoe om hierdie situasie te hanteer nie. Want dis vir ons vreemd. En nou kom hier geweldige druk op ons lewens en mense kom tot sterwe. En wanneer mense tot sterwe kom, dan draai mense teen God. En hulle begin God vloek. Mense, dit staan in die woord. Dit staan in die boek van Openbaring. Dit is die tekens van die laaste dag. En mense gaan teen God draai. Weet jy hoekom? Want hulle is gevul met die leuns. Hulle is gevul met die onwaarhede. En die vyand maak hulle wys met 'n virus. En dit is 'n geestelike virus van jou gedagtes om teen God te draai. En dit steel jou aanbidding. Dit steel om nader te kom aan God se woord. En dit kom steel my identiteit. En nou word ek 'n vyand van God. En uiteraard begin ek soos die wêreld praat, ek begin soos die wêreld lyk, en ek begin soos die wêreld manifesteer. Die tweede belangrike virus wat ek met jou wil deel is die volgende. Omdat ek my gedagtes toelaat om korrup te word deur hierdie virus, deur hierdie demoniese aanval op ons lewens. Mense, die woord van God is duidelik.
Hy sê, word krachtig in Yahweh en in die kracht van sy sterkte, want julle stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, die magte van hierdie duisternis. Hy sê, daarom moet julle wapenrusting aantrek, sodat julle kan vaststaan, want die wapens van hierdie vyand, die wapens van ons, wat ons het, mense is krachtig om hierdie vestings neer te werp. Daarom moet ek en jy die vyand identificeer en ons moet hom elimineer in die naam van Yeshua HaMashiach. Word krachtig in Yahweh en in die kracht van sy sterkte. Die tweede ding wat hy doen, hy bring een gevoel by my en jou van ontmoediging. Hy discourage ons, hy maak ons mismoedig, hy maak ons levens misrabel, want hoekom lyk my leven so? Waarom moet ek hier goed gaan? En soveel mense kontak my en sê vir my, Frik, ons gaan deur die golwe van moeilikhede en dit hou net eenvoudig nie op nie. Daar's 'n tendens in my leven en ek weet nie, dit maak my seer, dit maak my mismoedig en ek word in totaliteit, word ek discouraged en God kom nie deur vir my nie. Dan sê ek vir hulle, stop. Dis 'n virus wat ons besig is om jou gedagtes te benadeel en jou gedagtes te verdraai en die oomblik wanneer ek jou saad kan korrupt, mense dan verander jou aanbidding en dit is die probleem. Baie mense sal vir my sê, my liggaam is swak. Ek gaan slaap moeg in die aand en ek word moeg wakker in die môre. Ek het net nie meer daai lewenslus en lewensvreugde nie. Dan moet jy weet, daar's 'n geestelike aanval op jou lewe en dis 'n virus wat hy wil penetreer op jou gedagtelyne en die resultaat daarvan, dit maak jou ontmoedig. Dit maak jou misrabel en jy verloor rationaliteit. En ons bid en ons vas en ons lees die Bybel. Maar ek is nog steeds oorweldig deur hierdie gevoel van wanhoop. Ek het nie meer 'n toekoms nie. Ek weet nie wat hou die toekoms vir my in nie. En daarom is ek mismoedig. En dan kry ek mismoedige mense wat die volgende vraag vra. Wanneer verander dit? Wanneer kom God vir my deur? Waar is God wanneer ek hom aanroep? Mense, hierdie goed is 'n realiteit. Wie was my gebed vandag vir jou? My gebed vandag vir jou is dat God dit sal verander. Of God moet my verander. Twee dinge moet verander, of dit wat my mismoedig maak, dit wat kom steel, slag en verwoes, of ek moet verander. En vandag praat die lewende God deur sy gees met my en met jou, en hy sê, ons moet verander. Weet jy hoekom? Want Yeshua het self gesê, hy sê, julle sal terwille van my vervolg word. In hierdie wêreld sal julle verdrukking hê, want ek was in hierdie wêreld en ek het verdrukking gehad. Hy sê, maar staan sterk, ek het die wêreld oorwin. En dieselfde gees wat Yeshua laat oorwin het en wat hom opgewek het uit die dood, is vandag by my en by jou. En ons sal oorwin in die naam van Yeshua. En as gevolg van die feit, dat ons gedagtes raak korrupt van wie die saad dat verander word, het ons hierdie gevoel van ontmoediging en dit veroorsaak selfhaat. Selfveroordeling. Ek hoor wanneer mense praat, dan hoor ek hoe praat hulle oor hulle self. En dan kom ek agter, maar hulle besef nie, hulle skep eintlik 'n ongoddelike altaar deur hulle eie tonge. En die rede daarvoor is, my gedagtes is benadeel as gevolg van korrupte saad. En wanneer by my mond uitkom, dan praat ek haat oor myself en haat teenoor mense, haat teenoor die woord en teenoor God. En dit skep 'n ongoddelike altaar. En daai ongoddelike altaar gebruik die vyand teen my en jou. En hy gebruik die swak skakel om my en jou lewe misrabel te maak. En hy steel ons aanbidding. Want mense sê nou, wat help dit ek lees die woord van God? Wat help dit ek bid? Wat help dit ek gaan na sy huis toe? Dan moet jy weet, daai virus is besig om te penetreer. Mense, ons is nou bang vir die inspuiting en die vaccine en alles. Maar weet wat, ons is al reeds ingespuit met korrupte saad. En ons besef dit nie. En ek wil vanoggend met jou praat daaroor en dis belangrik. As die woord van God kom en hy sê vanoggend, hy sê, vertrou op my. Ek sal vir jou riviere maak in die woestyn. Ek sal jou red met my reddende regterhand. Waar's daai krag? Waar's daai geloof? Ons ken al hierdie skrifte. Maar hoekom maak ons dit nie eie aan ons eie lewens nie? Want my gedagtes is verander. My gedagtes het korrupt geraak deur die dinge van hierdie wêreld. En daarom wil ek jou vandag vra om te transformeer ooreenkomstig die wil en die plan van die lewende God. Ek hoor 'n vrou sê gister vir my, sy sê vir my, ek wens dit ek het my oë vroeër oopgemaak. Was my lewe dalk vandag anders geweest.
en wat nou gebeur is, sy vergelyk haarself met ander mense en dan word sy kwaad. Want hoe kan hulle so suksesvol wees en God antwoord hulle gebede, maar hulle wandel in sonde, maar ek wat alles probeer, hoekom lyk my lewe so? Is dit nie ook die vraag wat jy vra nie? As ek nie so hardkoppig was nie, sou alles vandag beter gewees het. En dit maak mense mismoedig. Kan jy hoor die selfhaat? As ek maar net verder gaan studeer het, as ek net na my pa of my ma geluister het, sou my lewe dalk anders gewees het. Hulle het my gewaarskei teen hierdie man, hulle het my gewaarskei teen hierdie vrou, en nou is ek waar ek is. En dan kom selfhaat, en selfbevraagteken, en selfveroordeling, en mense, dan moet jy weet, hierdie geestelike aanval, hierdie demoniese virus, is op jou lewe gepenetreer, en jy moet van daai ding ontsla raak vandag. So nommer 1, hy verander my gedagtes, hy val my gedagtes aan. Nommer 2, dit gee my 'n gevoel van mismoedigheid. En dis hoekom ek so praat en ek skep met my tong ongoddelike altare. Dood en lewe lê in die mag van die tong, mense, en wie dit gebruik sal die vrug daarvan eet. Dis wat die woord van God my leer. En dan verander die derde ding, dan bring het my in 'n situasie waar ek sukkel met verhoudings. Ek sukkel om 'n verhouding te hê met die lewende God. Ek sukkel om 'n verhouding te hê met myself. Ek sukkel om 'n verhouding te hê met die mense in my huis, met my familie, met mense om my, met kollegas, want ek voel net ek is mismoedig en my gedagtes is verander, want God voel so ver. En het bring hierdie sukkelende verhouding met God en met mense. En mense bel my, onthou net, ek het hierdie goed geskryf op grond van wat op my telefoon gebeur en die boodskappe wat ek kry op my telefoon. Daarom deel ek met jou hierdie geestelike virus wat by my en jou kom impakteer het en ons weet nie hoe om dit te hanteer nie. My volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. En omdat hulle my kennis verwerp het, daarom het ek hulle priesterskap ontneem en ek het hulle kinders vergeet. En ek en jy moet in die waarheid wandel. Die woord van God sê ons is bekend met die planne van die vyand. Ons kan nie nou wankel nie. Die woord van God sê die regverdige sal nie eens wankel wanneer hy slegte nuus kry nie. So staan vandag op en sê ek sal nie langer gebukkend gaan onder hierdie demoniese virus wat in my huis, wat in my lewe, in my besigheid, my finansies, my liggaam ingekom het nie. Ek kanselleer dit vandag in die naam van Yeshua. Halleluja. Die derde punt, ek sukkel met verhoudings. Mense sê vir my, ek streef na vrede, maar ek het hierdie konstante gevegte. Ek sukkel om God te vertrou, want waar is God? Ek sukkel om oor te gee aan God, en almal sê, die prediker sê, gee oor, surrender, maar ek weet nie hoe nie. Want kyk hoe lyk my lewe. Dan moet jy weet, dis 'n geestelike virus, en dis 2 Korintiërs 4 vers 4, die vyand kom, die God van hierdie wêreld trek sluiers oor my oë, en ek sien hierdie ware evangelie, en ek mis die beeld van God, en ek mis my target, en ek mis my identiteit, en ek mis my posisie in die lewende God. En die vyand kom, en hy gebruik mense om jou, en hy gebruik familie, en hy gebruik kinders, en hy gebruik ouers om ons, mense, om ons by te kom. En ons is onskuldig in situasies ingetrek, maar ons bly, gaan dit hard en duidelik sê, die vark in die verhaal. En dan sukkel ek in 'n verhouding met die lewende God, en ek sukkel in 'n verhouding met mense. Dink gou so 'n bietjie self in jou eie lewe. Vandag staan ek in 'n vriendskap, môre staan ek in vyandskap met dieselfde persoon. En ek sien so baie as mense by mekaar kom en hulle kuier by mekaar, vriende, en hulle kuier by mekaar en hier by die derde week, dan raak hulle aardsvyande. Dis presies wat die vyand wil doen. Hy wil mooi vriendskap en hy wil mooi verhoudings, wil hy kom verwoes en breek en steel. Weet jy wat doen hy? Hy kom verander die saad. Mense, as hy die saad kan verander, dan kry hy dit reg. Dis hoekom jou eie familie teen jou gedraai het. Dis hoekom daar stilstype is in families. Dis hoekom seuns nie met pa's praat en mamas praat nie met dogters nie, dis hoekom daar familiefetes is, want die vyand het dit reg gekry om die eenheid van die familie te breek. Mense, dis 'n virus. Ons is bang vir die coronavirus, maar hierdie is erger. En hierdie kom 'n lewe lank al saam met ons. Hierdie word 'n leefstyl. Ons sê mos, jy kan volgende jaar by jou ouers gaan braai oor op hulle verjaarsdag of by 'n samekoms by 'n familie. Ek gaan nie meer nie, want kyk hoe behandel hulle my. Ons sê dit mos vir mekaar.
Volgende keer gaan jy alleen, ek gaan jou mis. Die vierde ring wat die vijand doen in termen van hierdie diaboliese virus op my en jou leven, mense, as gevolg van die feit dat hy my gedagtes kom benadeel, hy maak my mismoedig, ek sukkel met verhoudings, spoel die volgende ding uit in my en jou leven, en dis baie belangrik, ons vind dit moeilik om te kan rus, ons vind dit moeilik om ordentlik te slaap, want ons is vol worries, en wanneer ek slaap, is het nachtmerrie op nachtmerrie, dan moet jy weet, die virus van die demoniese inpak in jou leven, het gestalte gekry, en ons moet het vandag kanselleer. Jy weet hoe voel jy, as jy lekker geslaap het, as jy lekker geslaap het, dan voel jy sterk en gezond, en jy is lus vir die leven, maar wanneer jy die hele aand, wanneer jy wakker gelê het met worries en bekommernisse, en jy weet nie wat met jou leven aangaan, en jy haat jouself, en jy is bekommerd oor die dag van morgen, jy is mismoedig, en jou gedagtes is veranderd, mense, dan kry die vijand het reg, om jou te weerhou, om te rus, as gevolg van worries, as gevolg van skuldgevoelens, en ons worry oor finansies, en ons worry oor ons toekoms, en ek staan op die volgende morgen, ek is moeg, en ek is uitgeput, en ek is geïrriteerd. En dit skep, een afstand in verhoudings. Hoor wat sê Psalm 3 vers 6? Hy sê, ek het gaan leen in die slaap geraak, en ek het wakker geword, en Abba Vader het my ondersteun. Is dit wat jy wil hê vandag? Ek het gaan rus en ek het gaan slaap, en ek het wakker geword, en Abba Vader het my met my ondersteun. Wie was my gebed vir jou? My gebed vir jou is dat wanneer jy vanavond gaan slaap, dat jy nie stroom van sy vrede sal slaap, en dat Abba Vader sal bijvoeg in jou leven wat daar hoort, maar hy dat ook sal wegneem wat daar nie moet wees nie. Die vijfde virus wat met my in jou leven inkom, mense, is ons vorige levenssondes. En hierdie is van kardinale belang, en ek sien so baie mense sukkel hiermee. Ons verlede dikteer 80% van ons lewens waar ons vandag staan. Inteendeel, ek het vroeg vanmorgen met 'n vrou gepraat, toe sê sy vir my, sy is in 'n baie hoë ouderdom, maar haar verlede is besig om haar in te haal, en sy verstaan nie hoekom nie, haar lewe is misrabel, sy wil moed opgee, inteendeel, sy sê, Vader, kom haal my, want ek is moeg om op hierdie aarde te sukkel. En 80% van ons mense word beheer deur ons verledes, want ons kan nie klaar met ons verledes nie. Dis 'n virus. En die virus benadeel jou aanbidding, dit benadeel jou verhouding met die lewende God, dit benadeel jou identiteit, en dit benadeel jou toekoms, en nou begin jy God bevraagteken. Ons verlede. En die oomblik, as ek in die verlede kan teruggaan, dan kan jou saad korrupt, dan maak ek jou misrabel. Sê die woord van God nie in sy woord, hy sê jou verlede, jou skuldgevoel, dit wat jy veroorsaak het, dit wat jy gedoen het, mense in ons allemaal het geraamtes in die kas. Daai skuld, daai oorsaak is in die tronk deure vasgenaal. En ek moes in die tronk gaan sit het, maar ek het nie. En daai judgment, daai klagstaat is verwyder toe Yeshua uitgeroep het op Golgotha aan 'n folterpaal, dit is volbring. Waarom glo jy dit nie? Waarom laat jy toe, dat jou verlede jou toekoms dikteer? Mense, dit is 'n virus, en die virus verander my RNA, die virus verander my DNA. En wanneer ek vandag kom en ek sê, ek maak my leven oop, en ek nooi Yeshua weer in my leven in, dat hy my DNA kom verander my spraak, verander my gedagtes, verander my leven, en ek word getransformeer, ooreenkomstig sy woord en sy plan, sodat ek nie soos hierdie wêreld kan wees nie. Ek moet wees afgesonderd om hom te behaag deur my lewe. Maar die virus het ingekom. En my vorige lewenssondes haal my in. En nou praat ons soos die wêreld. Ons dink soos die wêreld. Ons vloek soos die wêreld. Want ons verlede manipuleer ons. En die vyand sit jou terug in bondage. Hy sit jou terug in Egipte. Dis hoekom die volk 40 jaar geneem het om uit Egipte uit te kom. Want dit was hier vasgevang. En die selfde virus wat hulle gepenetreer het, is besig om my en jou lewe te kom steel. Hy verander ons gedagtes. Waar is die ware God? Dit maak ons mismoedig. En dit bring 'n gevoel van waar ek nie meer 'n verhouding het met lewende God, met myself en met my medemens nie. En ek vind moeilik om te rus. En nou haal my verlede my in, en my verlede dikteer my toekoms. Hou op om verskonings te maak.
En so baie mense is van babiekie tyd en van klein tyd is benadeel en seer gemaak deur hulle ouers. En ons allemaal het foute gemaak. Ek het foute gemaak, jy het foute gemaak. So is daar ook foute gemaak met ons. Maar ek kan nie nou dit toelaat om my DNA, my RNA te verander nie. Ek moet nou juist opstaan om te sê, maar dis geïdentificeer. Vyand, ek het jou ontbloot deur die woord van God en deur die gees van God. In Spreuke 6 vers 30 sê, wanneer jy die vyand ontbloot het, moet hy sevenvoudig terugbetaal. Roep dit vandag in die naam van Jesus Christus, Yeshua, ons verlosser. En die oomblik wanneer ek top, en ek kan nie slaap nie, en ek rol rond, en ek wonder waar is God, en ek twyfel myself, en ek twyfel in God, ek twyfel in sy woord, en ek slaap moeilik, en ek het nachtmerries, en al die goed, wie wat is dan gebeur? Dan gebeur het dat in 1 Korintiërs 10 vers 20 sê, stop om met die duivels gemeenskap te hê. Gemeenskap beteken dat jy hom behaag, en hy hou my en jou uit ons posisie uit, en hy kom steel my en jou breedskap, en hy kom steel die aanbidding wat aan God behoort, en ons gee al ons fokus, en al ons omstandighede gee ons aan hom. Dit moet vandag stop. Die sesde virus wat hy op my en jou penetreer, die demoniese virus, mense is bekommernisse, worries, twyfel, vrees. Kan ek iets vir jou sê? Stap gou vanmôre in hierdie winkel in, en op hierdie hele winkel lê daar bekommernisse, daar lê vrees, daar lê worries, daar lê selfhaat, selfveroordeling, ek is nie goed genoeg nie, niemand hou van my nie, I don't belong, en al die type van dinge, stap in, daai voorraad is beskikbaar nou vir jou. Dis nou beskikbaar nou vir jou. Of stap in die spense in van die lewende God, en daar is liefde, sagmoedigheid, aanneemlikheid, skoon gewas deur die bloed van die lam. My verlede is weg. Ek het 'n toekoms saam met hom. Moenie na die dinge van hierdie wêreld kyk nie, want God sê, as jy vashou aan my, het jy die gawe van die ewige lewe, want jy is gewas deur my bloed. Hoekom neem ons dit nie aan nie? As ek vandag 'n woord sou sê, dan hardloop die gemeentelede weg. Kan ek het gou met jou deel? Hier is harde woord hierdie hoorgehier. Yeshua praat met sy disippels en hy sê vir hulle, hy sê, ouens, wie wat besef ek na 3,5 jaar? Sommige my eie woorde. Wie wat besef ek na 3,5 jaar? Ek besef dat julle vader is die duivel. En ek sien hierdie ouens se oë rek en hulle is onmiddellik offended en hulle kuite is styf en hulle is kwaad. Hey, hoe kan jy sê ons vader is die duivel? Hy sê want ek het gekom om julle die waarheid te vertel, dat julle kan instap in die spens van my vader met liefde, sagtheid, geduld, langmoedigheid, vrede, selfbeheersing. Dis wat julle beskikbaar is, maar julle gaan haal die haat en die twyfel en die divisie en die rebellie en die vloek en die skree. Julle gaan haal dit, julle vader is die duivel. Wat het hy kom doen? Hy het ons saad kom benadeel, hy het ons aanbidding kom benadeel. Hy dit kom steel wat eintlik ewigheidswaarde het en daarom vra ek jou vandag, skryf neer, neem hierdie woord, gaan bestudeer, gemaak die saak vandag met die lewende God uit, want môre is dalk te laat, want jy, ons kan korrup wees. Hoor gou wat sê die woord van God in die boek van 1 Tessalonisense 5:23, hoor gou hierso, hy sê, en mag God wat vrede gee, stop gou vir 'n oomblik daar, het jy vrede in jou huis? Is daar vrede in jou omgewing? Is daar vrede in jou familie? Het jy vrede hier binne? Mag hy jou die vrede gee? Hoor baie mooi. Mag hy julle volkome aan hom toegewyd maak en julle geheel en al genees. Gees, siel en liggaam. Hoor baie mooi. So bewaar julle dan onberispelik sal wees wanneer Yeshua weer sou kom. Dat julle onberispelik sal wees met die wederkoms. Hierdie virus, hierdie demoniese inslag op my en jou lewe, hierdie waar ons gedagtes kom benadeel teen God, 'n gevoel van ontmoediging, ek sukkel met verhouding met die lewende God, ek het moeilike slaappatrone, my vorige sondes haal my in, ek is nou gevul met worries, bekommernisse en twyfel en vrees, mense daai maak my nie onberispelik nie, maar berispelik. Dit kom steel my identiteit in joune. Stop vandag daarmee. Ek sê, dat al hierdie dinge van hierdie wêreld is beskikbaar vir jou. Vrees, vat dit. Maak dit deel van jou lewe. Dit kom steel jou fokus. Vrees is die teenoorgestelde van geloof. Ek maak vandag 'n keuse.
Ek sal die spens toemaak van die dinge van hierdie wêreld en van Satan en die demoniese virusse en ek maak die spense van die lewende God oop. En ek vul myself met sy woord, sy liefde en sy genade. Jy kan kies vandag watter spens jy wil gaan haal. En weet kom ek achter? Die vyand plaas my op 'n plek waar ek meer worry as wat ek worship. Ek is so geworried. Ek is so bekommerd. My gedagtes is teen God. En dit steel my aanbidding, dit steel my worship. Ek is so gevul met worries. En mense, ek wil vandag vir jou sê, ons leef in 'n krom en 'n verdraaide wêreld. En dit verander jou fokus, dit verander jou spraak, dit verander jou denkpatrone. Moenie toelaat nie, staan nou vas. Mense, Matteus 24 vers 13. Hy wat volhard tot die einde toe sal gered word. Ek en jy kan nie toelaat dat hierdie demoniese virusse besig is om my en jou RNA en DNA te verander nie. Teenoor die lewende God, nommer 1, teenoor myself en nommer 2, teenoor my medemens. Ek kan dit nie bekostig nie. En elke keer wanneer hierdie aanval kom, dan vat die vyand ons fokus weg, want ons is so gefokus op die vyandse dinge en op die eie ek. Ons is so gefokus op dit wat met my gebeur en op my omstandighede, ek kyk nie meer na God nie. En vandag wil ek jou vra om terug te keer na die lewende God. Weet jy hoekom? Want hierdie goed benadeel jou gebedslewe, dit benadeel jou geloof, dit benadeel jou Bybelstudie en dit benadeel jou verhouding met God en met ander. En laastens, dit benadeel jou eie selfbeeld. 2 Timoteus 1 vers 7 sê die volgende. God het ons nie een gees van vreesachtigheid gegee nie, maar het ons een gees gegee van krag, van liefde en selfbeheersing. Hoekom glo ons dit nie? Jakobus 1:22, hoekom word ons nie 'n dader van sy woord nie? Hoekom quoteer ons al hierdie mooi skriffies? Ek is tot alles in staat, deur Christus wat my die krag gee, en ek sal, hy sal my nooit begewe, my nooit verlaat nie. Ons quoteer dit, maar ons lewens lyk nie soos wat ons dit quoteer nie. Weet jy hoekom nie? Want ons saad het seer gekry deur hierdie die virus wat ons toegelaat het. Daarom het hy my RNA, my DNA, hy het my spraak, hy het my menswees, hy het my karakter, hy het my persoonlikheid kom verander. Ek weet nie wat is jou keuse vandag nie, maar vandag wil ek stop daarmee. Die woord van God sê, wees oor niks besorg nie. Frik so, ek is bekommerd oor hierdie virus wat nou in Suid-Afrika en oor die wêreld is. Kan ek vir jou sê, ek is nie bekommerd nie. Want dit staan in God se woord geskryf. Hierdie is die vervulling van Bybelse profeseë, mense. Daarom is ek nie bekommerd nie, want ek weet dat die uitgestrekte arm van die lewende God sal my en jou deerdra. Ons sal gelei word met 'n wolkkolom en ons sal voorsien word met 'n vuurkolom. Ek is nie bekommerd nie. Wees oor niks besorg nie. Laat julle begeertes aan hom in gebed en smeking tot sy ore kom en wees dankbaar in dit wat God aan my en jou gee. Mense, kan ek en jy weer dankbaar wees? Dankbaar oor sy liefde, dankbaar oor die feit dat ek en jy kan asemhaal, dankbaar oor die feit dat ek en jy is geseend met alle hemelse seëninge. Weet jy ooit wat dit beteken? 1 Timoteus hoofstuk 4 vers 1 en 2, hoor hierdie belangrike skrif. Maar die Gees sê uitdruklik. Wie sê dit? Die Gees. Waar staan dit geskryf? In God se woord. Die Gees sê uitdruklik dat in die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal word. Wie wat is dit? Dis 'n virus van 'n demoniese owerheid wat my en jou geloof kom benadeel. Hoe kry hy dit reg om my gedagtes te verander? Wat doen hy? Hy verander my saad. Hy korrup my saad. Met wat? Met die 666 kort wat ons voed van hierdie aarde. Ek kan dit nie langer bekostig nie. Maar die Gees sê uitdruklik dat in die laaste dae sommige van die geloof afvallig sal word en verleidende geeste en leringe van duiwel sal aanhang. Wat gebeur nou? Precies dit. Nou moet ek en jy vasstaan. Nou moet ons teruggaan na die woord toe. En mense, wanneer ons die waarheid nie lief het nie, sal die lewende God die krag van die leen in ons stuur. Pas op vir die krag van die leen. Want die vyand wil het reg kry om ons saad te kom korrupt. Nommer 7. Hoor wat doen hierdie virus, hierdie diaboliese virus wat ons in die gees kom benadeel. Dit weerhou my om gereeld te bid. Dit weerhou my in die kommunikasie met die lewende God. Kan ek vandag vir jou sê, die grootste probleem in enige verhouding, enige huwelik, enige
collega verhouding, enige ouer kind verhouding is communicatie. Wanneer daar nie communicatie is nie mense, dan val die verhouding uit mekaar uit, dan kom daar spasie, dan kom een wig in hierdie verhouding. En wanneer die vijand sy plan is om my en jou te weerhou, om met Abba Vader te praat, het hy het recht gekry met al hierdie punte wat ek so pas vir jou genoem het, om my en jou te weerhou om te bid. Want mense sê vir my, dit help nie, ek bid nie. Dit het geen impak in my leven nie. En wat die vijand se plan is, hy wil die communicatie tussen my en die levende God wil hy stop. En hy bring hierdie gedagtes in en hy korrupt my saad en hy verander my spraak en hy verander my persoonlikheid en hy verander my aanbidding en hy kom steel my breedskap. En wat hy recht kry, hy verander my dat ek met die levende God kan praat. En wanneer ek en jy weer in gebed inkom, want ons vandag na hierdie woord op ons knieën gaan en ons sê, Abba, ek is jammer, drie dinge moet vandag gebeur. Ek moet het erken, ek moet het bely, en ek moet my verantwoordelikheid opneem. Ek moet sien wat na my kant toe kom. Mense, want hierdie goed, val hy ons mee aan, en hierdie virus kom, steel my en jou gawe van die ewige lewe. Ons gebede verhinder sy werk. Ons gebede maak hierdie virus wat in ons lewens is dood. Sodat daar geen diaboliese samenswering teen die kind van God uitgevoer kan word nie. Daarom moet ek en jy vandag die wapenrusting aantrek. Yeshua kom by sy disciples in die tuin van Getsemane en hy sê vir hulle, kon julle nie eens 1 uur saam met my waak nie? Vir 1 uur? Engels sê dit so mooi, hy sê, watch and pray. Watch and pray. Met ander woorde, kyk en bid. Die manne van Gideon het water gedrink en hulle was paraat. Ons drink water met die een hand, met die ander hand is in die swaard. Nehemia bou die mure, en die een hand het hulle die troffel, en die ander hand het hulle die swaard. Vandag het ek en jy die woord van God as ons swaard in die een hand, en in die ander hand moet ek en jy die koninkryk van God gaan vestig en verleng op hierdie aarde. Kom aan ouwens. Gebed is die sterkste wapen wat ek en jy het teen elke demoniese mag. En weet jy hoeveel mense se gebede, mense se gebedslewe is benadeel, omdat hulle toegelaat het dat hierdie virus in hulle lewens inkom? Die Satan kom steel my en jou fokus, en ons verloor ons verhouding met die lewende God, ons verloor die honger en die dors na Godse teenwoordigheid, ons verloor dit. Dis ek my in die begin gesê het, ek sê, een dag in die teenwoordigheid van die lewende God is beter as 1000 jaar in hierdie wereld. Gaan kry vir jou plek waar jy elke môre kan aanbid. Gaan kry 'n plek waar jy weet, hier aanbid ek die lewende God. Ek wil sy naam aanroep, ek wil sy naam uitroep. Die laaste simptoom, die laaste virus, die laaste diaboliese, demoniese virus wat op my en jou lewe gepenetreer word, die laaste ene, hy plaas my en jou onder verdrukking, hy plaas ons onder intimidasie, hy domineer ons. Wat gebeur vandag in hierdie wereld? Ons word allemaal ingeboks in een stelsel, in een manier in waar daar beheer uitgeoefen word oor my en jou lewe, oor ons toekomst. Ek bedoel, ek staan in Menorah Tabernakelse auditorium, hier is nie een siel in sig nie, ek praat met die camera. En ons is deel van hierdie systeem. Ek wil vandag vir jou klinkklaar sê, ons is nie van hierdie wereld nie, ons behoort aan die hemel. My ID boekie is in die hemel, my werkspermit is op hierdie aarde. Ek moet my losmaak van die dinge van hierdie wereld. Ek kan nie meer my oog gefokus hou op die dinge van hierdie wereld nie, mense, en jy die precies dieselfde. So identificeer vandag die aanvalle van die vijand wat die virus op my en jou lewe wil penetreer om ons saad te verander. En punt nummer 8, verdrukking, intimidasie, hy domineer ons en hy bring 'n posisie van hopeloosheid. Weet jy met hoeveel hopelose mense praat ek vandag? Kan ek vandag vir iets sê? Daar is nooit 'n hopelose toestand nie, daar is net 'n hopelose mens. En daai hopelose mens is ongelukkig beïnvloed in terme van sy of haar saad. En die vijand het reg gekry om daai saad te kom korrupt. Want die woord van God sê, ek en jy het hoop, ons het 'n hoopvolle toekoms, ons sal die wenstreep behaal, ons gaan nie soos 'n bokser wees wat veg en in die wind slaan nie, elke hou gaan die teiken tref, elke wenstreep sal ons oorhaal,
Nie deur ons eie krag of deur geweld nie, maar deur die krag van God se Heilige Gees wat ons leidsman is. Hy is die volleinder van ons geloof. Halleluja. Prys sy lieflike naam. Mense gaan nou deur 'n verdrukking. Mense het hulle werk verloor. Hulle besighede maak toe. Baie mense is gevolg van hierdie verdrukking verloor hulle huweliksmaats. Nie net aan die dood nie, maar ook lewendig. Ons sien elke dag die oproepe wat deurkom. Mense, en ek sien dat hierdie virus, hierdie geestelike virus, het geïmpakteer in baie mense se lewens. En daarom het Abba Vader in my gees kom lê, vrik gaan hanteer. Ons praat van hierdie virus wat mense ingespuit word, maar my mense het lankal alreeds hierdie demoniese virus in hulle lewens toegelaat. Kan ek en jy vandag daarmee stop? Dis hoekom mense nou wil opgee en weghardloop. Dis hoekom mense wil kwit. Hulle sien nie meer langer kans vir hierdie verdrukking en hierdie intimidasie nie. En my gebed vandag vir jou is, stay close. Kom naby in sy woord, kom naby in sy teenwoordigheid, sodat sy gees my en jou kan oprig. Mense, en ek en jy moet vandag hierdie goed in die oë kyk. Want hierdie verdrukking raak erger. Hierdie verdrukking gaan meer word. Maar ek en jy kan nie nou swakker word nie. Ons moet nou sterker word. En wanneer ek swakker word, dan sê die vyand, my plan werk op die kroonskepping van die mens. Ek en jy is geskape na sy beeld. Ons staan nie vir verdrukking nie. En wanneer ons in die verdrukking is, sal die uitgestrekte arm van die lewende God my en jou uitdra. Ons het die gawe van die ewige lewe. Ons sal oorwin in die naam van Yeshua HaMashiach. Ons het die bloed van die lam. Ons woord en ons getuienis sal vastbly staan. En ons het ons eie lewens nie lief tot die einde nie. Daarom wil ek vandag vir jou vra. Niks en niemand kan jou gawe kom steel nie. Behalwe jou eie besluit wat jy vandag besluit. En mense van wie hierdie verdrukking wat ons nou beleef en ervaar, neem mense irrationele besluite. Ons loop allemaal soos een klomp skape in een systeem in. Ons staan rye en rye, want ons is bang, ons is gevul met vrees, ons wacht vir een naald. En die woord van God het die antwoord, en die woord van God sê, lang reeds het julle die virus. Julle weerhou julle van inspuiting, maar julle het lang reeds hier die virus, en dis die goed wat ek vanmorgen met jou hanteer. En as jy nie vandag daarmee klaar kry nie, sê die woord van God, ek en jy gaan berisplik wees by die dag van die wederkoms. Ons kan dit nie bekostig nie. En ek sê nou die beeld van Nebukadneser is weer gebou. Toe ek daai video sien van Nebukadneser, van Daniel en Sadrach, Mesach en Abednego, sê die woord van God in die boek van Daniel, hy sê daar was volke, nasies en tale en allemaal oor die wêreld het gekom om hierdie beeld te aanbid. En toe die fluitspelers blaas en die trompette blaas en die muziek beginne speel, toe gaan die hele wêreld op hulle knieë en aanbid hier die beeld. Ek sien dit vandag. Drie manne, net drie manne, kan jy sien hoe in die minderheid is hulle wat settepaad, wat streef na heiligmaking, wat wandel in breidskap is. Die woord van God sê, min is op die pad wat na die ewige lewe lei, en baie is op die breë pad. Die woord van Spreuke sê, hy sê, daar is 'n weg wat vir my reg lyk, maar die einde daarvan is die weë van die dood. Mense, ons moet nou vandag 'n besluit neem, of dis Baal, of dis die lewende God, ons kan nie in die middel wees nie. Jy moet vandag besluit. En ek sien die hele wêreld, Christene, manne en vroue wat jare in die teenwoordigheid van God sit, stap nou in die systeem van hierdie wêreld. Die woord van God sê in Openbaring 13, hy sê, en al die bewoners van die aarde sal agter die dier en die beeld van die dier aanbid en agter hom aanloop. Dit gebeur nou, want ons saad is gekorrupt. Is my saad korrupt is? Is my perspektief verkeerd? Laat ek toe dat hierdie demoniese goed in my lewe inkom, is 'n virus wat my RNA, my DNA verander, en mammon speel die grootste rol, want hoe kan ons nou langer koop en verkoop as ons nie die merk het nie, as ons nie die inspuiting het nie, as ons nie die teenmiddel het nie, hoe gaan ons koop en verkoop? Dis mammon. Die beeld van Nebukadneser was mammon. En hierdie hele wêreld gaan oor geld. En ek en jy kan nie vanmôre ons fokus langer op geld plaas nie. Ek plaas my fokus vanmôre op hom wat hemel en aarde gemaak het. Aan hom behoort die beeste op 1000 heuwels. Hy is ons God. Hy is ons Vader. En ons oog is op hom gevestig. En sy oog deursoek die hele aarde om te sien wie se harte onverdeeld op hom gerig is. En ons bid, ons aanbid die beeld van Nebukadneser.
want ons DNA is reeds verander. As gevolg van die feit, ons saad is korrupt. Ek wil afsluit. En ek wil gaan met jou paar dinge hanteer wat baie belangrik is. En ek skryf het sommer net gistermiddag, skryf ek het neer. Hier is 'n paar moenies. Nie 'n paar moets nie, 'n paar moenies. Om hierdie demoniese aanslag van hierdie geestelike virus in my en jou lewe te kanselleer vandag. Hier is 'n paar moenies. Nommer 1. Moenie vergeet, ek en jy is geskape na die beeld van die lewende God nie. Moenie vergeet. Genesis 1:26-27, ons is geskape op hierdie aarde om te heers. Moenie vergeet, ek en jy is die kroonskepping van die lewende God, om sy koninkryk op aarde te vestig en te verleng, deur ons gees, deur ons monde en ons menswees nie. Moenie vergeet nie. Moenie vergeet, ek en jy is toegerus met die gees van die lewende God nie. Moenie vandag sy jou eerste liefde verlaat nie. Moenie. Moenie jou staanplek prys gee nie. Moenie jou vreugde, jou blydskap, jou entoesiasme prys gee vir die verdrukking van hierdie wêreld nie. Staan vas. Moenie nou, soos die wêreld begin leef en praat en dink en manifesteer nie. Ek en jy moet nou staan in heiligmaking. Ek en jy moet nou die sout van die aarde wees en die lig van die wêreld. Ons is geroep vir 'n tyd soos hierdie. Ons kan nie nou in 'n hoekie gaan sit en wil weghardloop nie. So moenie koot nie. Moenie nou vergeet wie is jou posisie en jou identiteit in Christus nie. Dis nou die tyd om kragtig te word in sy sterkte, sodat ons elke aanval kan weerstaan in die naam van Yeshua. Moenie die woord van God neersit nie, want die woord van God is my en jou fondasie. Dis die rots waarop ek en jy bou. En wanneer die winde kom en die reën kom en die haal kom en die water styg op, sal ek en jy vas bly staan, want ons staan op die rots, Yeshua. Want die woord van God is my GPS, is 'n lig vir my pad en 'n lamp vir my voet. Halleluja. Moenie die woord van God neersit nie. Moenie nou ophou bid nie. Staan vas. Moenie nou haat, skree, vloek en skel nie. Dis nou tyd om naby te kom. Moenie vandag die waarheid wegstoot nie. Moenie die wapenrusting van God vergeet nie. Trek hom aan elke dag. Ons wapens is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings en skanse neer te werp en elke hooghartige redenasie wat my saad en my denkpatrone en my aanbidding wil verander om dit teë te staan in die naam van Yeshua. Hoor mooi, en dat ons die kennis van God het om dit te kan weerstaan in die naam van Yeshua. Laastens, moenie vrees nie, want ek is met jou tot in die volleinding van hierdie wêreld. En hulle wat vanoggend volhard tot die einde toe, hulle sal gered word. En dis ek en jy. Mense, ek wil net vannacht deurgaan. Hierdie 7 of hierdie 8 simptome van die geestelike virusse. Hy kon verander ons gedagtes. Hy kon verander my saad, want my gedagtes is wie ek word, is wie ek is. Dit wat 'n man dink, dit is hy. Tweedens, 'n gevoel van ontmoediging. Derdens, ek sukkel met 'n verhouding met die lewende God, met myself en my medemens. Dis moeilik om te rus. Kan nie slaap nie, my slaappatrone is verward. Die vorige lewenssondes, my verlede haal my in. Sestens, ek is bekommerd, ek is vol worries en ek twyfel. 7, dit weerhou my om te bid. En nommer 8, onder verdrukking is elkeen van my en jou. En daai verdrukking gaan ek en jy omdraai in 'n geleentheid, sodat sy naam verheerlik word. Net daar wees. Kom ek en jy maak vandag 'n verklaring, om te sê, Abba, ons staan vandag vas. In die naam van Yeshua, net daar waar jy is. Vader, ek dank u. Ek loof u. En ek prys u wonderlike naam. U is die God van Abraham, Isak en Jakob. U het nog nooit verander nie. U is nie God dat u sal lieg nie. Ons staan vandag op die woord en die woord is die waarheid. Yeshua, dank u dat u die weg, die waarheid en die lewe is. En niemand kom na die Vader behalwe deur die Seun nie. Ons glo vanoggend dat Yeshua is God die Seun. Wat ons lewens kom verander. Vanweer die bloed van die lam, dat ons die gawe het van die ewige lewe. Ons staan vandag vas, maar Vader, ons is ook jammer. Vergewe ons tekortkoming, vergewe ons swakhede, vergewe ons dat ons verkeerd opgetree het. En daarom roep ek u naam uit, dat u ons sal vergewe en ons erken, ons het hierdie virus toegelaat in ons lewens. Ons erken dit vandag.
Ek bely voor die aangesig. Ons het hierdie goed toegemaak of toegelaat in ons lewens. Elkeen van ons, ons het dit toegelaat. En daarom bid ek vandag, Vader, dat ons die verantwoordelikheid sal opneem om dit nie langer in ons lewens toe te laat nie. Ons staan op ons staanplek. Ons neem ons verantwoordelikheid op. Ons meld aan vir diens vandag in die naam van Yeshua en ons sal oorwin. Ons sal deurdruk tot die einde. Dankie dat U beloof. U sal ons nooit begewe en ons nooit verlaat nie. En U is met ons tot die volëinding van hierdie wêreld. Help ons vandag om te volhard tot die einde en ons sal gered word. Vader, ek dank U daarvoor. Ek dank U vir U liefde en U genade wat nou uitgestort word oor die grense van ons wêreld, sodat U koninkryk en U krag en U heerlikheid geopenbaar sal word as die God wat vir ewig lewe. Abba, ons is lief vir U en ons waardeer U. Ons respekteer U en ons wil wandel in U wee en ons maak vandag 'n verklaring om te wandel in heiligmaking, om te wandel in bruidskap. En dit wat na ons kant toe kom, te identifiseer deur die gees van onderskeiding, is dit van God of is dit van hierdie wêreld? Abba, help ons. En wees ons as sondaars vandag genadig. En ek verklaar dit in die wonderlike naam van Yeshua, ons verlosser en ons saligmaker en die Messias wat weer gaan kom. En my gees roep uit, Halleluja! Prys sy lieflike naam. Mense, baie, baie dankie dat jy ingeskakel was vandag by hierdie uitsending van Menorah Tabernakel. En mag die gees van die lewende God oor jou vaardig word. En my gebed vandag vir jou is dat die aangesig van die lewende God oor jou sal skyn en aan jou die vrede gee. En dat sy aangesig oor jou verhef sal word om aan jou genadig te wees in die naam van Yeshua. Halleluja. Tot die volgende keer. Shalom.